Daai kon die verskil gewees het tussen wen of verloor. It's been charged down by Cheslin Kolbe. This is what you like. It takes a long time in this wind-up. Ja, kyk, ons het vroeër oor gepraat. Ek dink dis wat Cheslin Kolbe so spesiaal maak. Obviously, hy en Thomas Ramos het lank saam by Toulouse gespeel vir 4, 5 jaar. So hy het Thomas Ramos se aanloop bestudeer en goed geken en om te weet dat dink Cheslin moet ten minste 22 tot 25 meter hardloop en Ramos het 'n aanloop van 4,5 5 meter. Jy weet, so sy timing moes perfek gewees het. Jy weet, Thomas Ramos so min of meer 'n pause in sy aanloop en dink hy pause bring 'n sekond of twee vir Cheslin in die spel. En vir Cheslin om dit te kon gedoen het, was ongelooflik geweest om daai geleentheid te kon raak sien. En jy weet, toe dit gebeur het, het ons almal vir mekaar gesê, hoorie, maar dit kan dalk die verskil wees in daai punt, ekstra punt wat ons gekos het, en dit was eendag die verskil gewees, maar dit net weer gewys dat baie keer mense dink die klein goedjies maak nie verskil nie. Dit som Cheslin Kolbe op. Dis hoekom hy persoonlik vir my is hy een van my gunsteling spelers in die wêreld. Eers is omdat hy ongelooflike attitude het. Hy's 'n great mens, maar hy het vir sy grootte is hy seker een van die beste spelers in die wêreld saam met 'n Bont. Omdat hy net 'n ongelooflike hoë grade het en hy is van daai ouens wat jy nie hoef te coach nie. Jy kan hom net los op die veld en hy het Saterdag weer vir die een van die Barrett broers gebamp. So en dan speel hy links en dan speel hy regs en dan is hy skrimskakel, so sy hoë grade is goed en vir hom om dit te kan doen, wys net die tipe persoon wat hy is en die attitude wat hy het om te sê, hoorie, maar ek gaan dit afstorm, werk het, dan werk het, en as dit nie afkom nie, ten minste het ek probeer. So alle eer aan Cheslin. This is how legends.